viene Bob, fai un finger blues. E non so quando ha cuore fuori o no. Non so, allora complico Bob. Daniel, per due scalmie, non vi è fuori o con nome, ste bocchi, di te cambiamo, ma fuori tu domi non fa. Come studi? Chiesti, scrivi e se vedete su qua, siedi, fai stuolta, con piede in tuolta. Ma di fuoco ne sei. Tu dices, open pier, di rifare si è stato sbagliato, quando è che hai fatto? E dai alla fanno. Di quale fai fa fot, comine ne metai da che va mia cuore, tiepensi. Mense sa, mense sa mi se, kijk hier, is dit of, daar is dit nie. Want kijk, die koninkrijk van God is in julle midde. Tot so ver. Nou die oefende man, hy ons aan hierdie blues, en baie van julle sal sê, dis een moeilike man, man, wat emotioneel en financieel uitputtend is, kan ons baie voor. Nee, dit moet nou weer van die tyd van die jaar. Nou, die wijse raad hierdie tyd van die jaar te sê, is om nie groot besluite te neem wat na gevolge later in die volgende jaar sal hê, slegte gevolge vir die volgende jaar. Maar ook in die tyd van die jaar, kom wys hierdie maand vir ons die ware kleure van tyd. En dit is moegheid, stres, angs en doelwitte en vooruitopnames wat gemaak word vir hierdie tyd van die jaar. Ons kyk gewoonlik vorentoe en terug om te dink oor die paaie waarop ons is. En soos wat ons ouder word, begin ons vra oor die paaie wat ons bewandel. En dit is 'n goeie ding, mits ons weet hoe om 'n vooruitopname te maak. Die agtertoe en die vorentoe kyk in die lewe is nie die probleem, maar waarmee ons sukkel is om na binne te kyk. Daar's veral twee redes dat ek glo dat maak dat ons dink dat die lewe ergens buite lê. En die een is dat ons dink dat die geestelike materialisme, geld en die plesier en die seën van God van buite af na my toe aankom. So ek is gedurig op soek buitekant vir God se goed in my lewe. Dan die tweede ding is die verdraaide Calvinistiese evangeliese sienswyse waar ons dink dat mense net sondig en boos is en dit maak dat ons nie in onsself glooi en verkring. En in die disippels het ook buite gesoek en Jesus kom en herinner hulle aan hierdie ding dat die koninkryk van God binne in julle is. En Paulus kom en ek weet nie of julle dit al gesien het, die skryf 78 keer oor Christus binne in ons in die Nuwe Testament. Die vraag is, hoe kyk ek na binne toe? En ek wil eers begin om te sê, ons moet luister na die blues in die tyd. Want jy sien, ons tempel rond en alle omstandige monde kom en bring 'n gawe van eerlikheid in my
En jy het al hierdie aanhaling gehoor wat ek al gesê het by 'n vorige geleentheid van Paulus te Asie wat sê God talks to you this guys as your life. Een ou het geglo en gesê dat die lewe is eksperimente en waarhede, dat selfs nederlaag net so belangrik is as ons sukses. Ons kan leer by beide. Wat jy sien, ons reaksie op die lewe bepaal wanneer toe ons vorentoe gaan beweeg. Maar voordat ek kan react op om te beweeg, moet ek eers verstaan wat hier binne aangaan. En om dit makliker te kan verstaan, moet ek verstaan die roeping waarmee ek geroep is. Dat die roeping kom nie van buite af nie, maar kom van binne af. En dat ons weet dat die roeping my maak dat ek moet kan besef dat ek nie maar toevallig gebore is nie, maar dat ek gebore is op 'n plek met 'n spesifieke funksie in 'n omstandighede sodat dit wat binne in my gebeur waarvoor ek gebore is 'n verskil en 'n effek kan hê waar ek is. Dat selfs my slegte omstandighede nie gesien word van goed wat my net wil afdruk nie, maar dat dit gesien kan word as 'n groei fase, sodat dit wat ek kan ontdek wat ek nie is nie, ek kan ontdek wat ek is in Christus. Wat selfs dit wat ek nie is nie, moet ek kan raak sien, my tekortkominge kan aangevul kan word met Christus wat is. En ons as Christene, ons as kerk, het so lek daaraan dat ons nie weet wie ons is nie, alhoewel ons die regte tekste quote om te sê God is hy wat in my is hy wat in die wêreld is, en God is God, hy is so groot dat ek nie hoef te sien dat ek 'n wêreld is nie. Ons praat hier goed, maar ons hele leefwyse, ons hele beweegritme wys dit nie dat ons in glo nie. En nou kom God en hy nooi ons om te sê, moenie die koninkryk van God soos die disippels al buite gaan soek nie, maar kom sien dit dat dit binne in jou is, en omdat dit binne in jou is, bring dit 'n krag wat dinamies is. Dit is wat Paulus en Lukas gekom het om nader aan te skryf en te sê, daar sal 'n krag kom, en die krag sal oor jou getuie te wees, en dit is die dis die selfde woord wat gebruik vir die dinamo wat jy kan onthou gefiets, is die dinamiese opwekkende krag wat in jou gebeur. En dit, omdat jy in die krag leef en beweeg, bring dit 'n getuienis uit. Wat jou hele lewe, of maak nie saak wat na jou kant toe kom nie, maak nie saak wat die wêreld vir jou bied of vir jou gee nie, al gee vir jou 'n seelemoen, jy sal daai seelemoen vat en jy sal hom ver, want die krag wat in jou gegee word, sal maak dat daai seelemoen die regte sap sal uitbring, sodat dit tog mense sal bedien. En ook vir jou eie lewe. Paulus het ook die volgende gesê: Before I can tell my life what I want to do with it, I must listen to my life telling me who I am. Voordat jy hierdie groot take kan aanpak in jou lewe en hierdie beplanning kan doen, en julle geweet ons is nou weer in hierdie tyd waar mense lysies maak en gesê, dit sal ek doen, dit sal ek nie doen. Hier is my doelwitte, hier is nie my doelwitte.
Maar sy sê, voordat jy enigszins hierdie goed doen, weet wie jy is. Weet wie jy God is. Want jy kan nie God aanpak as jy nie weet wie jy is nie. En ek het lang gekte toe ek 'n tiener was. Nou jy weet, 'n tiener is iemand wat nou altyd baie wissel is met sy hormone en al die goed en hy weet nie wie hy is nie. En dan sê dit en dan sê dit en dan sê dit. En nou, ek het pas by so'n groep gewees wat ek ingeskakel was. En die ouens was gelink gewees aan en hy het veel sy family cursing. En hulle het een satellietie gehad in Franshoek. En ek het vast al met een kap daar so gewees, saam met die ouwens, en ek het by die ouwse voete gesit. Nou moel ek met daar so gesit, en die ouwens geteach in die Bybel uit. En wat hy het van het nooit vergeet wat hy gesê het, hy het gesê, jongman, voordat jy van enigszins weet wie jy is, weet wie God is. Want as jy weet wie God is, gaan jy ontdek wie jy weet wie jy is. Maar ons wil anders doen, ons wil eers weet wie ek is. En baie keer verstaan ons nie onszelf nie, want ons is gebroken, verwronge en al hierdie goed. En dan wil ons die perfecte puntje skep van wie ons is, wat ons nie is nie. Terwyl ons het moet omdraai en sê, ek moet weet wie God is. As ek weet wie God is, in my lewe, gaan ek weet wie ek is. En ek gaan beter verstaan wat my roeping is. En ek gaan beter verstaan wat my pad is. En ek gaan beter verstaan wat my ritme is. En ek gaan beter verstaan wat ek moet bereik. Ek gaan beter verstaan wat Christus in my lewe is, om ander mense te bedien. As ek weet wie God in my lewe is. Daar van Paulus gesê in 2:3. En hy begin dit met dit, ek wil dit as 'n teks wys. Hy sê, stel jouself op die proef en ondersoek jouself of jy in die geloof lewe. Dan sê, besef julle dan nie self dat Christus Jesus in julle is nie. So nie, het julle die toets nie teerstaan. 2 Korintiërs 13:5. So kom ons oor elke keer oor kieks in ons levens, juist in die moeilike maande in ons levens. En Paulus kom en dan sê en sê, toets jouself om in die geloof te wees. En in die geloof te wees moet jy verstaan dat jy in Christus is. As jy verstaan dat jy in Christus is, het jy die toestemming. Wat maak jy saak wat dan oor jou pad kom nie, al is jy die uitdaging hoe groot, jy sal het deurgang staan, want jou geloof is nie in die omstandighede, en dit waarna jy kyk nie, maar jou geloof is in Christus. En dit is ook om ons nagmaal elke maand hou, eintlik moet ons dit meer hou, want dit herinner ons wie ons is. En dan, om myself na die ware groei te laat gebeur, moet ek weet hoe lyk my omgewing, die aarde en die mense saam met wie ek is. Ek sit laas week in die troue en 'n oom is aan my tafel en baie vol van homself, potent. Kom sê jy vir my en ek moet kerk toe gaan. Toe sê ek, kom oom, jy hoef die kerk toe te gaan, en ek wil vir julle ook sê, jy hoef die kerk toe te gaan. Sê ek, ma, jy moet een ding besef. Ja, want die boete is weg, want kerk red jou. Sê, ja, is weg, kerk red jou. Sê ek, ma, jy geweet, jy is 'n sosiale wese. En 'n sosiale wese het nodig om met ander mense te connect. Want jy het ander mense nodig om gekonnect te wees, wat jou kan ondersteun en wat jou kan deur kan trek en jou kan bemoedig. Dit is hoekom kerk is. Kerk is nie daar om jou te red of so nie.
Kerk is daar om 'n omgewing te skep sodat jy met ander wese, sosiale wesens wat mense is, kan connect om hulle stories te hoor van wie hulle is in Christus. Jy's reg, Koetie, want ek weet jy's so baie hier. Ek sê dit kom. Dan moet jy mos juist daar wees om met ander te deel. Mense raak so geestelik in hulle self dat hulle dink hulle het nie die kerk of ander mense nodig nie. Maar wat gebeur? Hulle raak dood. Want hulle is nie in die ritme van God se manier van. En dit is wat is deel van hierdie ritme is dat Jesus Christus bring die ritme in jou lewe. Dit is die koninkryk van God. En die oom was stil gewees, jy weet van jou. En wat ek vir my afsluit vandag is, as ek by hierdie twee belangrike goed in hierdie moeilike maande in my lewe kom, dan kom jy op 'n plek waar jy jou lysie maak en jy gaan sien, jy gaan 'n opname maak. Waar jy die lysie vir jou gaan sê, voor en jy goed gaan ontdek, wat nie meer op die voorraadlysie belangrik is nie. En dalk ander goed, wat jy gedink het nie so belangrik is nie, daar gaan opsit. Die vraag is, wat ek vir jou wil los, wat is belangrik vir jou lewe vir vorentoe in hierdie moeilike? Dit is die vraag wat God elke keer vir ons vra hierdie nag op tot God. Wat is belangrik op jou voorraad?